Ek weet nie van julle nie, maar ek hou altyd baie van strek. Ek hou daarvan om my hande uit te strek na my tone en dit te probeer raak. Wanneer ek strek, word my spiere slapper en kan hulle makliker swaar oefening hanteer. Hoe meer ek strek, hoe meer is my liggaam gereed vir swaar kry. In vandag se Psalm hoor ons die stem van iemand wat baie swaar kry. Hy is hartseer en hy voel alleen, en as hy so voel, dan sê hy dat hy sy hand in gebed tot God uitstrek. Maar wat beteken dit? Sien, ons strek nie net ons hande uit as ons aan ons tone probeer raak nie. Ons strek ook ons hande uit as ons hulp soek. Jy strek jou hand uit sodat iemand jou hand sal vat. So wanneer die digter, die skrywer hier bid, dan is hy eintlik besig om God se hulp te soek en te vra dat God sy hand sal vat, met ander woorde hom sal help. Maar vir die res van die gedig lyk dit asof God nie sy hand gaan vat nie, want hy bly hartseer en alleen voel. Dit lyk soos 'n baie hartseer gedeelte van die psalms. Dit is egter belangrik om te onthou wat die psalmdigter se eerste woorde in vers 2 is. Here my God wat my altyd help, ek roep elke dag om hulp, elke nag bid ek tot U. Hierdie gedeelte herinner ons, die lesers, dat die psalmdigter weet dat God altyd sal help. So al kry hy swaar, al is hy hartseer, kan hy sê hoe hy voel, want hy weet God help altyd. Hy kan sy hand uitstrek, nie omdat hy wonder of God hom gaan help nie. Hy sê in vers 2, God wat altyd help. Hy steek sy hand uit, omdat hy weet dat God se hand reeds daar is, al voel dit nie so nie. Wanneer ons strek, beteken dit nie dat ons nie gaan seer kry, of dat ons liggame nie gaan swaar hê nie. Maar dit maak dit vir ons liggame moontlik om meer te kan hanteer. Wanneer ons uitstrek en God vir hulp vra, beteken dit nie dat ons nie gaan swaar kry nie. Ons gaan dalk nog steeds hartseer en alleen voel partykeer. Maar dit maak dit vir ons makliker om dit te hanteer, omdat ons weet dat God se hand reeds vir ons wag, dat God ons altyd sal help.